Maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag begin ons met 'n baie besonderse boek in die Bybel. Hierdie boek se naam is Hooglied. Dit klink dalk soos 'n snaakse naam, maar dit beteken eintlik die mooiste lied. Dis 'n boek vol gedigte en liedjies oor liefde. Baie mense dink liefde is net iets wat mense uitgedink het. Maar die Bybel wys vir ons iets anders. God het liefde eerste gemaak. Hooglied is God se manier om vir ons te sê liefde is nie iets om oor skaam te wees nie. Liefde is goed en liefde is mooi. Hierdie boek help ons verstaan hoe mense mekaar moet lief hê, maar dit help ons ook om iets baie belangrik te leer. En dit is dat God se liefde vir ons diep, warm en vol vreugde is. Ons kernvers vir vandag is Hooglied 2 vers 4. Hy het my in die wynhuis ingebring en sy banier oor my is liefde. Maats, ek wil hê julle moet julle iets voorstel. Stel jou voor jy stap in 'n groot, pragtige huis in. Die deure is oop. Niemand skree nie, niemand sê jy hoort nie daar nie en bo die deur hang 'n groot vlag, 'n banier. En op hierdie banier staan net een woord: liefde. Hooglied 2 vers 4 sê presies dit. Hy het my ingebring en sy banier oor my is liefde. Maats, dit beteken God nooi jou in. Nie net groot mense nie, nie net mense wat altyd reg doen nie, vir jou. God se liefde is soos 'n groot teken wat vir die hele wêreld sê, hier is iemand wat ek liefhet. Soms dink ons God is net streng of altyd besig om te kyk wat ons verkeerd doen. Maar Hooglied wys vir ons 'n ander prentjie. Dit wys vir ons 'n God wat bly is oor sy kinders, 'n God wat glimlag wanneer hy jou sien. Wanneer jy lag, hou God daarvan. Wanneer jy hartseer is, sien God dit. En wanneer jy bang is, staan God by jou. Sy liefde is nie klein nie. Dis nie stil nie. Dis soos 'n vlag wat waai sodat jy dit kan sien. Hier is 'n belangrike boodskap. God se liefde hang nie af van hoe goed jy was vandag nie. Dit hang nie af van jou punte nie, ook nie van jou gedrag of jou foute af nie. God se liefde is daar omdat hy jou gekies het om lief te hê. En omdat God se liefde so mooi en veilig is, leer Hooglied vir ons nog iets. As ons weet God is lief vir ons, dan kan ons ook ander mense lief hê. Met sagte woorde, met geduld, met respek. Liefde begin by God en dit vloei van hom na ons toe en dan na ander mense. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u liefde groot en mooi is. Dankie dat ek altyd welkom is by u. Help my om te onthou dat ek deur u liefgehê word. Elke dag. Maak nie saak hoeveel foute ek maak of wat ek verkeerd doen nie. Amen. Daar sy maats. Onthou, liefde begin by God en dit kom van hom af na ons toe, sodat ons vir ander mense kan wys hoe om lief te hê. Tot volgende keer. Totsiens!